Môre almal. Môre pastoor. Môre. Môre. Kom ons maak geoop met 'n gebed. Vruggie vir ons bid. Ja, kan. Orobo Shantara Manarba Tarianto Robo Shantariantari. Hemelse Vader, ons kom na U in die kosbare naam van Yeshua. Ons vra my God dat U hierdie diens môre sal seën tot ereverheerliking van U koninkryk. En dankie Here dat die woord wat uitgaan geseënd is vir ons om te hoor. Dankie my God vir U liefde, U grootheid en U krag, want U is almagtig en ons vertrou op U. U is ons God en ons aanbid U. Dankie Abba Vader vir die voorreg wat ons het om met mekaar te kan gesels. Dankie Here in Yeshua se heilige naam. Amen. Ek het nie so seer 'n boodskap voorberei nie. Daar's 'n ding wat my opvallig geraak het. Ek dink van julle ook. Ek verwys spesifiek na die skrif in 2 Petrus 3. Waar is die belofte van sy wederkoms? Want nadat die vaders ontslaap het, bly alles soos wat dit was van die begin af. As die skepping. Kan julle net gou vir 'n oombliekie mute? Dan gaan we begin. 2 Petrus 3:4. Waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos wat dit was van die begin af. Van die begin van die skepping af. Want moeswillig vergeet hulle dat daar van lankal af hemel was en 'n aarde wat uit die waters deur die waters ontstaan het deur die woord van God. Waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Maar die teenwoordige hemel of hemele en aarde is deur dieselfde woord as 'n skat weggelê. Mense, ek dink ons is in hierdie tyd, hoor. Julle sal onthou dat aan die begin van hierdie lockdown was daar menigte mense wat op die internet verskyn het en gesê hier is nou die teken van die tye, hier is die einde van die wêreld, Jesus kan môre kom op die wolke en is 'n lang ding. Wat hoor julle nou? Nie veel nie, nee. Nie veel nie. Dinge gaan mos nou maar aan so wat dit altyd aangegaan het. En ek word herinner aan 'n skrif in Openbaring wat sê dat in plek van dat hulle na God toe draai vir redding en verlossing, sal hulle na hom toe draai en hom vloek, om uittarting teen hom laster. En dan is daar 'n ander skrif in die Ou Testament wat sê laat die wat steel meer steel, laat die wat vuil is vuiler word. As jy Arabies is, word net maar groot Arabies en doen dit goed. Die feit van die saak is, sodra ding bietjie begin, ek wil amper verwys na Engelse gesegde wat sê, the novelty wears down. Dan vergeet ons waar ons is. Daar is mense wat heeltemal ignorant, ek weet nie wat die regte woord vir my in Afrikaans is, maar hulle is heeltemal ignorant van wat aangaan. Ons het nou met ons laaste Zoom gesprek, het ons so 'n bietjie geraak aan tekens en wonderwerke. Die laaste diens wat ons hier in die kerk gehad het ek vir julle gesê, dit is al wat die kerk soek vandag, is hierdie dinamika van wonderwerke en tekens en maar is dit al waaroor dit gaan? Is dit waaroor dit gaan?
Jy weet, ons het nou al telke male het ons gaan kyk na die disciples, wat elke dag saam met hom was. En nag deurgebring het saam met hom. Daar was net 12 gewees. En die res was almal disciples gewees. Maar hulle het hom nie gevolg nie. Soos wat 'n disipel iemand volg nie. As dit so 5 o'clock geraak het en die son begin 'n bietjie laag lê, dan die ouens besef, Jesus, like, nou honger, ek wonder wat die mami op die stoof. En hulle is weg. Maar daar is die wat saam met hom deur Galilea en Nasaret en Judea beweeg het, elke dag getrou saam met hom was. Hy klein handjie vol. En ek glo dit is so in hierdie laaste dae ook. Baie gaan omdraai en terug gaan huis toe. Terugdraai na hulle ou gewoontes toe. En daar is die wat gaan waak en bid, maar dit is 'n baie klein minderheid teen die Christendom vandag. Christendom, julle weet hoe voel ek oor die label Christen. Ek weet dat daar's van julle wat nie vreeslik geprest is daarmee nie. Ek is 'n kind van God, ek is nie Christen nie. Dit is maar net so. Wat gaan ons doen omtrent dit wat ons nou ervaar? Dit is die belangrike ding. Dit is, ja, daar word vir ons gesê, as jy hierdie dinge sien, kyk op. Maar nou dan moet jy 'n bietjie afkyk ook om te kyk waar jy loop, anders gaan jou backstuk val. Dit gaan nie help om te wag vir 'n dag wat nie môre of oormôre of volgende week gaan gebeur nie. Daar is baie dinge wat in plek moet val voor daai dag gebeur. Ons kyk na jare. Toevallig sê ek gisterand vir my vrou, ek het weer 'n ding wat die Heilige Gees op my hart gelê het om te skryf. Ek sal ook seker 'n paar hoofstukkies lank wees, maar afgesien van hoe ek oor dit voel en wat daarmee saamkom, ek sal hom klaarmaak so gou as moontlik. Ek gaan nie weer talm soos met die laaste een nie. En ek dink julle sal almal met my saamstem dat die laaste een was noodsaaklik geweest om uit te gaan. Ons het nodig nou om siele te werf. Nie met tekens en wonders nie. Met die goeie nuus van die evangelie. As jy gaan kyk, die Bybel sê vir ons in die laaste dae sal baie tekens en wonders doen. En dit is vals. En as jy gaan kyk na die magician, wat ons noem, ambag vandag, bedryf, of wat ook al. Nou, is ouens wat op water loop, en wat hulle hande deur glas druk sonder die glas breek, en mense swerm om hulle. En hierdie is sataniste. Maar die wêreld weet dit nie. Want hulle het nie 'n klou wie die seun van die mense is nie. En hulle wag vir sy koms, en elke keer as hulle iets spectacular sien, dan sê hulle, hier is hy nou. Dis nie hy nie. Dis nie hy nie. En ons het nodig om die boodskap oor te bring. Jy weet, as ons sê dat ons dra die vrug van die Gees, die belangrikste vrug om te dra is liefde. Jy weet, hy gee ons, Paulus sê vir ons, geloof, hoop en liefde. Dit is smart, maar net liefde sal bly staan in die drie. Ek weet in die ewigheid, waarvoor gaan jy geloof nodig hê? Waarvoor gaan jy hoop? Jy kan nie hoop dat God se koninkryk beter word nie, want dit wat daar is, kan jy nie eens jou voorstel nie. En wat jy maak met geloof? Liefde gaan bly staan. En dit is hierdie liefde wat ons nodig het om uit te kry. En die feit van die saak is, disipelskap begin in jou huis. As jy nie jou vrou, of jou man, en jou kinders, eerste bearbeid. Ek sien nie, jy moet hulle tot bekering kry, jy kan nie. Dis God se Gees wat daai job doen. As jy hulle nie bearbeid nie, hoe gaan jy vir 'n wrak hier langs die pad vertel jy is lief vir hom en 'n verskil in sy lewe maak?
Hulle word bestempel as gemors. Ek kan onthou ek het een aand, ek weet nie hoekom, waarmee was ons besig, maar ons het 'n pakkie goed gehad in die kar. En my vrou stop by 'n garage. En oor aan die pad is daar daai tyreplek, hier so in voortrekker weg. En daar lê 'n ou in slaap daar, agter daai hydraulic jacks van hulle. En sy kom vir die kos vir hulle. Of ons doen dit, hy's uit, hy slaap. Hy het hom half bewusteloos geskrik toe ons hom wakker maak. Maar die uitdrukking op sy gesig toe hy daai kospakkie kry. Ek sê nie julle moet gaan siele koop nie, dis nie wat ek sê. Dat jou liefde buite jou huis wees soos die liefde binne in jou huis. Dis basies wat ek wil oorbring. Mense het nie nodig om te hoor dat moenie worry, alles is oké nie. Dit is mos nou nie die geval nie, ons almal weet dit. Ons het nodig om liefde, deur liefde, die evangelie van liefde te verkondig en sodoende. Daai is die vangnet, die vissersnet wat jy uitgooi. Dis liefde. Nie veroordeling nie hoogmoed nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. En ek dink ons gaan deur hierdie tydperk nou. Ons as kinders van God self gaan nou saam met die res van die wêreld deur hierdie tyd. Ja, ek hoor baie ouens hulle draai nou na God toe en hulle leer om beter leer ken. Hoor my lied, as hierdie ding verby is, dan gaan hulle net so goed ken so wat klink voor die tyd geken. Nou, as daar nie 'n verskil is nie, dan is daar nou net nie 'n verskil nie. Daar is baie wat sê ek dien hom en ek het hom lief, totdat dit beter gaan en dan moet hy weer die besemkaars gaan staan. Dit is nie die voorbeeld wat ons moet stel nie. En ek dink dat in hierdie tyd, wat ons saam met die wêreld spandeer in kwarantyne, en hierdie ding is al 'n bietjie honger gery. Ons leer nou weer bid en ons leer die woord van God. Vir wat? Jy mag, ek wil geleer jy hom nie ken nie. Ons het nodig om hom te ken. Dan sal al hierdie ander dinge aan ons gegee word, gewys word, vertel word, want dit is wie hy is as 'n getroue God. Ek het beloof en hy's nie 'n mens wat hy sal lieg nie. En ek sit om te dink dat mense van wie ek nog nooit in my lewe gehoor het, wil nou bid en ek weet nie hoe besig is julle WhatsApp nie. My foon se petrol is al klaar hier so by landstyd elke dag. Ek het nog gister nie eens aangesit. Maar almal wil nou bid vir alles. Almal wil nou bid vir alles. En alles wat, hierdie alles is ongelukkig alles wat teen die profesie is wat die Bybel gee aangaande hierdie tyd. Ons het nie nodig dat dinge beter gaan nie. Ons het nodig die siele in God se koninkryk in te kry sodat dit beter gaan daar. Ouens is besig om soetsappige rubbish uit te saai. Daar so baie, ek gaan nie eens begin praat daarvan nie. Ek kan dit gaan soek op die internet. Dis baie op die oog aflopend. Maar begin met jou, jy het nou tyd. Hierdie is 'n feit. Jy het nou tyd om disippelskap in jou huis te beoefen. En as en wanneer hierdie ding verby is, hierdie lockdown verby is, dan het jy, as jy suksesvol en opreg gaan disippelskap beoefen het in jou huis, gaan jy mense hê wat saam met jou kan gaan siele werf. Jy skree niemand in die hemel en ek sou dit gelyk het. Julle almal weet ek het julle al gesê ek sou gelyk het om in die Ou Testament te lewe, want die profeet het sommer begin vuislaan en ouens aan hulle bane gryp deur die stof geruk. Ek sou gelyk het om in die Ou Testament te lewe, maar die feit van die saak is ek lewe nie in die laaste dae. Dit is quite frankly die mees opwindendste tyd in die geskiedenis van hierdie planeet. Ons het nodig om voor God te kom weer. Nie omdat dit 'n lockdown is nie.
Omdat jy hom lief het. Omdat jy hom lief het. Die lockdown het niks met jou verhouding met God uit te wy nie. As jy 'n beter stap saam met hom stap in 'n lockdown as wanneer jy vryheid het, dan is my gebed dat hierdie lockdown bly staan. Dit is nou maar net so. Dan het jy nie vryheid nodig. Jy het nodig om God te leer ken. En as jy 'n lockdown nodig het om dit te doen, laat hom gooi. Dit is 'n simpel kort woord wat ek het hierdie. Ek gaan nie verder probeer verbeter wat God se gees wil bekend maak nie. Maar ek dink ons het 'n bietjie dinkwerk om te doen en ons het nodig om weer 'n bietjie voor God te kom. Nie oor dit 'n lockdown is nie. Ek haat hierdie woord. Dit het so 'n alledaagse taalgebruik geword by ons. Dit is belaglik. Gaan dorp en sien wat voel hulle vir die lockdown. Maar ek weet nie of dit nou net 'n brakpan is nie. Ek weet hier maak ons beragtig nie geld met maskers en blaas. Niks. Dat is weer by sy voete kom, dat is sy wil soek. Kom ons kry deur ons huis reg. Hy sê vir Hiskia, jy gaan sterf, kry jou huis in orde. Ek sê vir julle verhoor, jy gaan sterf, kry jou huis in orde. En ek praat nie van jy gaan dood neerslaan nie. Hy kom en dit is iets wat ons nie kan stop nie. Nie dat ek het wil stop nie. Teendeel, as ek het vinniger kon laat gebeur, dan het ek vir 'n kenning net by die hand gesê, hy is baie bly dat God se gedagtes baie hoër is as ons, en dat dit van hom afhang het, as hierdie wêreld al lankal chakel gewees. Kom ons kom by sy voet uit. Ons kry ons eie huis in orde. Even when this thing passes, laat ons toegerus wees vir die werk van die evangelie. Frik, gaan jy vir ons afsluit? Orbo Shantara Manarva Tariant Orbo Shantariantun Tori. Verbehintur Manorva Shantariantun Tori. Hemelse Vader, ons dankie dat die woord wat vanmôre uitgegaan het met ons harte gespreek het. En ek vra Vader dat elkeen van ons wat luister tot eer en verheerliking van U koninkryk, U sal aangesig sal soek in gees en in waarheid. En dit is belangrik dat ons by U voete moet bly en dat ons deur hierdie tydperk, Here, net nader en nader aan U sal kom. Dankie Abba Vader vir alles wat U vir ons gee. U is 'n goeie God en ons loof en eer en prys U. En ons sê dankie Abba Vader. Amen en amen. Amen. Okay, ek in my huis sal die Here dien, dit weet julle, maar ek in my huis gaan nou nagmaal gebruik. Ek vertrou dat julle dieselfde sal doen. Ek gaan en ek bid dat God julle hou met sy liefde en die bloed van sy seun, sy lam en ons koning, Yeshua. En wees toegerus met alles wat julle nodig het. Liefde vir julle almal. Amen. Salat. Amen. Sê julle goed gaan. Blessings hoor. Bye bye. Bye. Cheers. Bye.